Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Vriende, die advertensie wat ons nou net na gekyk het, is van Coronation Fund Managers. Ek weet nie of enige van julle al die advertensie tevore gesien. Ek het hom al 'n paar keer eintlik nou onlangs gesien. Ek dink dit is 'n uitstekende, welvervaardigde advertensie en dit is doelbewus, baie snaaks, dis humoristies. As jy half kyk na die advertensie, maar die boodskap van die advertensie is hulle oor baie ernstig, en ek hoop jy het die boodskap opgetel, okay? Die boodskap begin, wat die aankondiging van die advertensie begin met die woorde, welcome to your best life. En dan, indien jy gewonder het, vertel hulle vir jou, hulle stel aan ons bekend, beskryf ons hoe die beste lewe lyk. Dit is 'n lewe waar ek en jy in die laaste seisoen van ons lewens, dit wat ons baie keer 'n aftrede noem, waar ek en jy die finansiële vermoë sal hê, sodat ons die wêreld kan toer en elke liewe ding op ons bucketlist sal kan aftik. En net indien jy nie die boodskap gekry het nie, eindig dit met presies dieselfde woorde. Die omroeper daar, of die storieverteller in die advertensie, eindig met die woorde, het jy het gehoor, hy het gesê, yes, this is your best life. This is living to its core. En dan kom die sales speech, natuurlik, soos enige goeie advertensie, die sales speech dan, en julle behoort dit hier op die skerm te sien, net indien ons het gemis het, hoor wat sê hulle dan, wat sê Coronation vir ons, en so, invest in your best life sooner, want good things come to those who don't wait to invest. En die ding is, vriende, daai advertensie is 'n briljante advertensie. Dit is die bemarkers, dit wys net vir jou die diep insig en die vernuf waarmee hulle hierdie advertensie gemaak het. Want dit wat daar die storie kommunikeer, die narratief wat dit kommunikeer, is presies wat jou en my harte begeer en wat jou en my koppe vir ons sê die antwoord in hierdie lewe is om die goeie lewe te bekom. Elkeen van ons, vriende, almal van ons smag nie net na 'n beter lewe nie, ons smag na die beste lewe. Dit is die een ding wat elke persoon op aarde in gemeen het. Ons almal smag na die beste lewe en, hoor mooi, ons almal weet, intuïtiewelik weet ons dat geld speel 'n kritiese rol in die bekomming van daardie beste lewe. En hier is dalk die moontlike surprise wat ek wil hê ons vanoggend moet besef. Hoor asseblief tog mooi. Vriende, Jesus stem saam. Jesus stem saam. Jesus stem saam dat ek en jy is geskep om die beste lewe te bekom. Jesus stem saam dat ek en jy is geskep om die oorvloedige lewe te geniet. En hier is die groot verrassing. Jesus stem saam dat hoe ek en jy met ons geld omgaan, hoe ek en jy ons geld belê, speel 'n kritiese rol in die bekomming van daardie beste lewe. En dit is wat ek graag wil hê ons moet sien in vandag se gedeelte, hier in Lukas hoofstuk 16. Soos ons genoem het, ons is besig met hierdie reeks, wat ons getitel het Vrygewig, waar ons saam werk deur gedeeltes in die evangelie van Lukas, spesifiek gedeeltes waar Jesus met sy disippels praat, waar Jesus besig is om ons te leer, en wat ons reg deur hierdie reeks sien, is dat Jesus sê vir ons dat die Christenlewe is 'n vrygewige lewe. Want die Christenlewe is juis, of die Christen is juis mense, Jesus se disippels is die wat besef dat hulle is die begunstigdes, wat so ryklik ontvang het vanuit die hande van die vrygewige God. En in die laaste paar weke, as jy hierso was, het ons baie spesifiek gesien, die baie groot klem wat daar is dan op die rol van geld en aardse rykdom in hierdie begeerte van ons om vrygewig te wees, en vandag se gedeelte gaan weer daaroor. En kyk, so jy mag dalk hier so sit en in jou kop mag jy dink, ag asseblief tog nie weer oor geld nie. Okay, maar die realiteit is, ons het nodig om hieroor te gesels, want dit is wat Jesus oor en oor in die evangelie van Lukas na toe terugkom. In fact, ons kyk in hierdie reeks seker na net die helfte
van die gedeeltes wat Jesus net in Lukas alleen met sy disippels praat en hulle beide wil aanspoor en hulle wil waarsku met betrekking tot hoe hulle met geld omgaan. Want Jesus hamer juis hierdie punt, vriende, want Jesus weet dat geld het 'n baie unieke bekoring op ons as die mens en ook dus ook op ons as Jesus se disippels. En het jy dit opgetel in ons gedeelte, so net sodat ons die konteks kan kry. Tel gou die blaadjie daarop en sien dit raak saam met my. Lukas 16 vers 1 sê vir ons, Jesus, he also said to his disciples. Die also maak dit duidelik dat Jesus, dit wat Jesus nou gaan sê is in die hand van dit wat hy in Lukas 15 oor gepraat het. Lukas 15 vers 1 is dit duidelik dat Jesus is in 'n vertrek. As jy jou Bybel byderhand het, sê jy kan sien, Jesus is in 'n vertrek saam met tollenaars, saam met sondaars, sy disippels, as ook die fariseërs. En dit is in daardie konteks, in daardie vertrek wat Jesus nou in hierdie gedeelte oor met sy disippels praat oor hoe hulle met geld moet omgaan. En ek wonder, die teks sê dit nie, maar ek wonder of dit so klein bietjie ook is vir die tollenaars teenoor wat daar is. En vir hierdie ouens wat notorious is vir hoe hulle met geld omgegaan het. Ek wonder of dit deels is hoekom Jesus nou gaan gesels en fokus op geld. Maar kyk vir wie krap dit om. Dit krap die godsdienstiges om. Het jy gesien in ons laaste vers of tweede laaste vers, Lukas 16 vers 14. Sê Lukas vir ons, the Pharisees, who were lovers of money, heard all these things that Jesus said, and they ridiculed him. Hulle bespot hom, hulle sê, ag Jesus is belaglik, daar gaan hy alweer aan oor geld. En vriende, dit is my gebed vanoggend. My gebed is dat ek en jy nie sal wees soos hierdie fariseërs nie, maar dat ons Jesus se lering met betrekking tot geld ter harte sal neem, dat ons vir Jesus op sy woord sal vat, en dat ons in die lig van dit wat Jesus hierso sê, ons lewens so sal inrig. En so dit is wat ons wil doen vanoggend. Ons wil as dit ware vir Jesus hoor, maak jou oë toe en sien vir Jesus vanoggend as ons finansiële adviseur. En wat ons in hierdie gedeelte het is in Lukas 16 vers 1 tot 9 sien ons hoe Jesus, wat is daar die advies wat Jesus vir sy disippels gee, en dan sien ons in vers 10 tot 15 hoe Jesus sy disippels in die lig daarvan aanspoor. En so eerste ding dan, Jesus se advies. Kyk saam met my daar vers 1 tot 9 en Jesus begin hy sy gedeelte met die vorm van 'n storie, 'n gelykenis. En so kom ek vertel vir ons sy storie, jy kan dit daar volg, maar ek gaan hom so klein bietjie net in moderne taal vertel. So Jesus vertel vir ons dat daar was eendag hierdie ryk man gewees. En hierdie ryk man het 'n bestuurder gehad, 'n ou wat na sy eiendom namens hom omgesien het, maar dit het by hierdie ryk man toe uitgekom dat hierdie bestuurder is besig om sy bates te verkoos. En so die ryk man roep toe die bestuurder in sy kantoor in, en hy gee vir hom 'n afdankingsbrief en hy sê vir hom, luister jy's gefire. Okay, jy het 'n maand om jou kantoor skoon te maak en jy het 'n maand om jou boeke in orde te kry en jou boeke vir my te bring. En so hierdie ou sit en hy dink vir homself, o heng, wat gaan ek doen? Ek gaan nie met hierdie stads Japie hande kan pikswaai nie. Ek wil nie 'n boemelaar op die straat wees nie. En so ek moet met 'n plan vorendag kom, sodat wanneer ek nou hier gefire gaan word, dat ander mense in 'n mate na my sal omsien. En hy kom toe met hierdie plan vorendag, sê Jesus vir ons, hy kom toe by die eienaar, hy kom toe by twee ouens aan wat vir hierdie eienaar geld geskuld het. En hy kom by die eerste ou aan, hy sê vir die eerste ou, maar luister hier, so hoeveel skuld jy my baas? Die ou sê vir hom, wel ek skuld jou baas 100 000 rand. Hy sê nee, jy doen nie. Gee vir my 'n skuldbrief en hy tip ek uit die laaste 0 daar. Hy sê jy het verkeerd gelees. Dis 10 000 rand. Dis nie 10 000 rand wat jy skuld. En die ou sê vir hom, ja, dis amazing. Dit is so nice van jou. Die ou sê vir hom, nee man, moenie worry nie. Dit is mos wat vriende vir mekaar doen. Hulle kyk uit vir mekaar. En die ou gaan toe na die ou se van 'n ander een van sy skuldenaars toe en hy sê vir die ou, hoorie sommer, hoeveel rente skuld jy vir my baas? En hy sê ek skuld hom 15% 'n maand. Hy sê nee man, glad jy het verkeerd gelees. Bring gou daai kontrak vir my en hy tip ek uit die een voor die 15. Hy sê jy skuld hom 5% per maand en die ou sê ja, dis amazing. Hoe gaan ek jou ooit daarvoor kan terugbetaal? En die ou sê vir hom, wel, wie weet, dalk eendag is ek in die moeilikheid en weet
mag ek dalk op jou deur kom klop? En so gaan die ou aan, en na die maand kom, roep die bestuurder hom terug in, en hy kom by die bestuurder met sy boeke, en die bestuurder kyk so, en hy kom dadelik agter my, hier's 'n slang in die gras. En hy sê vir jou jakkels, ek sien presies wat jy gedoen het. Jy weet dit, jy is nog steeds gefire, maar 10 uit 10 vir jou slinkse plan wat jy beraam het, om jou agtersteewe te dek. En dit is Jesus' storie. Dit is die storie wat Jesus vir ons vertel daar, in hierdie gelykenis. En die vraag is, wat is die les van dit wat Jesus hier, let wel, vir sy disippels wil leer? Wel, Jesus verduidelik vir ons daar, in vers 8 tot 9, wat die les is hier. So kyk saam met my, soos Jesus het vir ons sê. Lees dit saam met my. Jesus sê, for the sons of this world, met ander woorde, ongelowiges, for the sons of this world are more shrewd in dealing with their own generation than the sons of light, i.e. gelowiges is. En dan hier kom Jesus se advies. Jesus praat met sy disciples, hy praat nou met die sons of light, en dan sê Jesus, I tell you, make friends for yourself by means of unrighteous wealth, wat bloot maar net beteken, make friends for yourself by means of earthly wealth, aardse rykdom, so that when it fails, they, the sons of light, may receive you into eternal dwellings. Die punt is, vriende, Jesus adviseer hier sy disciples, let wel, hoor mooi, Jesus adviseer hier so sy disciples, nie om soos hierdie oneerlike bestuurder, om oneerlik te wees nie. Natuurlik is dit nie wat Jesus besig om vir ons te sê, hy sê nie vir ons wees oneerlik, soos wat hierdie ou oneerlik was nie. Hier is die korrelasie, Jesus sê, wees soos hierdie ou, wees soos hierdie bestuurder, wat besef het, dat sy tyd is besig om uit te hardloop. Wees soos hierdie ou wat besef, dat hierdie bedeling waarin hy homself bevind, gaan nie altyd daar wees nie. En so Jesus spoor sy disippels aan, om dus met hulle aardse rykdom om te gaan, dat hulle inderdaad besig is om vir hulle self seker te maak, dat wanneer hulle eers in die volgende bedeling is, in 'n volgende realiteit is, dat hulle dan sal baat by die manier wat hulle nou, in hierdie korte duur wat hulle nou het, nou slim omgegaan het, wys omgegaan het, shrewd omgegaan het. En ek dink, vriende, die rede hoekom ons sukkel, as jy daai gedeelte gelees het vanoggend of al tevore in die Bybel gelees het, die rede hoekom ons so sukkel om ons koppe om hierdie gelykenis te kry, is nie net omdat Jesus hier 'n dodgy karakter gebruik, soos wat hy vir sy disippels aanspoor nie. Ek dink 'n groter rede hoekom hierdie gelykenis vir ons so moeilik is omdat ons as hedendaagse westerse Christene so 'n onderontwikkelde, ek wil self sê 'n onbybelse prentjie het van die hiernamaals, van die wêreld wat kom. En ek dink dit is eintlik wat ons so potjie in hierdie gelykenis. Jy sien, ons, jou en my, ons idee van, ons verbeelding, wanneer ek en jy dink aan die wêreld wat kom hierna, daai ding wat ons baie kere hemel noem, die hiernamaals. Ek dink ons idee daarvan is baie kere meer beïnvloed deur Griekse filosofie, wat gedink het oor die hiernamaals as 'n mistiese, nie materiële realiteit, as wat jou en my idee van die hiernamaals gebou is op 'n Judeo-Christen teologie. Want vriende, reg deur die Bybel, Ou en Nuwe Testament, is dit eintlik baie duideliker as wat ons dit maak, is dat dit vir ons die idee gee dat die wêreld hierna is 'n fisiese realiteit. Dit is 'n tasbare realiteit. Dit is 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die wêreld wat kom is soos hierdie wêreld, baie soos hierdie wêreld. Die enigste verskil is, daar's geen sonde nie, daar's geen swaar kry nie, daar's geen seer nie, en daar's geen Satan nie. Verder is dit baie soos hierdie. Nou ja, daar's baie dinge wat ek en jy nie lekker verstaan oor die wêreld wat kom nie. En dit is eintlik beter om nie te veel daaroor te spekuleer nie, want daar's baie wat ons nie gesê word nie, maar vriende, daar's wel 'n paar dinge wat ek en jy oor kan duidelik wees. En die eerste ding wat ek en jy oor kan duidelik wees, is dat die hiernamaals gaan 'n tasbare plek wees. Dit gaan 'n wêreld wees waar daar gaan werklike
persone wees met persoonlikhede wat liggaamlik in daardie wêreld gaan funksioneer, waar ons gaan woon en ons gaan daar werk en ons gaan daar eet en ons gaan daar speel en ons gaan daar daadwerklik in verhoudings met mense met mekaar wandel. Dis die eerste ding wat ek en jy oor kan duidelik wees oor die hiernamaals. Tweedens kan ek en jy duidelik wees dat daar is 'n kontinuïteit tussen hierdie bedeling, hierdie wêreld en die bedeling wat kom, die wêreld hierna. Daar's 'n kontinuïteit en hoor mooi. Die kontinuïteit is nie net dat indien jy in Jesus glo, gaan jy daardie koninkryk wat kom beerwe nie. Dis meer as dit. Dit is dat indien jy in Jesus glo, met ander woorde, jy wandel in geloofsgehoorsaamheid met hom, dan het dit 'n effek op. Dit gaan op een of ander manier deurtrek hoe jy daardie koninkryk wat kom gaan beleef. En dit is wat ons nodig het om te onthou. Dit is ons wêreldbeeld wat ons moet hê, soos wat ons Jesus se gelykenis hier hoor. Kom ek vertel dit, want ek is seker is nog steeds so 'n bietjie abstrakt. Kom ek probeer dit verduidelik in die hand van 'n ander storie, 'n ware storie. Ek wil julle 'n storie vertel van 'n ou met die naam van Stuart Glass. Party van julle het al dalk so van hom gehoor. Die storie van Stuart Glass. Stuart Glass was 'n ou wie ek ontmoet het in 2001. Ek het hier op Tikkies Finansies gestudeer oorspronklik en toe ek oor Engeland toe soos 'n klomp ander Suid-Afrikaners en ek het vir Stuart Glass ontmoet in my heel eerste onderhoud in Londen. En toe ek sit, dit was vir by 'n beleggingsmaatskappy 'n interview. Hy was 'n headhunter gewees wat gewerk het vir hierdie beleggings, waar hy was outgesourced vir die maatskappy. En die eerste vraag in die interview met Stuart Glass, toe vra Stuart Glass vir my in hierdie onderhoud, toe vra hy vir my, "Are you a Christian?" Dadelik het ek gesien in die manier wat hy gesprankel het, dat hy is 'n Christen. Dit was duidelik hy's 'n passievolle disipel van Jesus. So toe jok ek vir hom. Okay, ek was nie 'n Christen nie. Ek was glad nie 'n Christen nie. Ek het gesê, ja, of course. Ek was 'n Suid-Afrikaner. Ek's Afrikaans. Of course is ek 'n Christen. En anyway, ek het nie daai werk gekry nie. Okay, ek het nie die werk gekry nie. Maar toe net daarna toe bel Stuart Glass my. Toe sê vir my ek moet daar by hom kom werk. Hy het geen rede gehad om dit te doen nie. Hy het nie eens 'n ou nodig gehad om vir hom te kom werk. Hy sê ek moet vir hom kom werk. En van die begin af was hy besig om my te evangeliseer. Hy was van die begin af besig om my te vertel van Jesus. En toe het hy gegaan en hy het my genooi saam met hom te gaan na 'n Bybelstudie toe. En by daai Bybelstudie het ek toe tot bekering gekom. En ek kan onthou die aand toe en hy het vir my lifts gegee terug huis toe vanaf die middestad in Londen terug Wimbledon toe. En ek onthou die aand dat ek vir hom vertel het dat ek het tot bekering gekom en hy het die kar geparkeer net daar langs die pad en hy het vir my net daar gebid. En hy het vir my eerste Engelse Bybel gekoop, so fancy, duur studiebybel, het hy vir my toe gekoop. En dit is nie waar Stuart Glass gestop het nie. Ek het toe nog steeds verruk by hom gewerk. Sorry, lang storie, maar ons het tyd. En hy het vir my toe georganiseer vir 'n onderhoud by 'n ander maatskappy en hy het vir my toe 'n onderhoud gereël by 'n ander maatskappy by Alexander Forbes en hy het gesê okay, ek het vir jou werk georganiseer, onderhoud gereël. En toe gaan hy en hy koop vir my eerste suit. Want hy het gesien hierdie arme Suid-Afrikaner het met 'n draaimek aangekom in Londen. Hy koop toe vir my my eerste suit. Hy koop vir my skoene. Hy het vir my 'n das en 'n belt gekoop. Hy het geen rede gehad om enige van die goed te doen nie. Hy het my gecoach vir die interview en ek het die job gekry. En toe het ek die werk gehad en ons het gebly in 'n huis saam met 'n klomp Suid-Afrikaners. En hy het van sy ekstra ou meubels wat hy nie meer nodig gehad het nie, het hy vir ons gegee. Gesê hier is vir julle beddens en bedkassies en goed, ek gebruik dit nie gebruik dit. En ek het daar gewerk vir die maatskappy en ek het na 'n paar jaar het ek my werk gelos om by 'n kerk te begin werk. En toe het Stuart Glass my finansiëel ondersteun. En so het hy aangegaan. Hy het sy eie kinders gehad. Hy het nie nodig gehad om enige van hierdie goeders te gedoen het. So 'n paar jaar gelede toe was ek weer in Londen. En toe ontmoet ek hom en dadelik toe sien ek maar iets is nie lekker nie. En toe ek hom ontmoet, toe kom ek agter, toe sê hy vir my en sy vrou dat hy het early stages of dementia, dis Alzheimer's. En dit was die laaste keer wat ek hom gesien het. Ek het eintlik hierdie week toe ek aan hom gedink het en ek het baie lanklaas met hom gepraat, skaam my om dit te sê, toe gaan Google ek, toe gaan sien ek dat hy is oorlede. Stuart Glass het gesterf in 2019. Ek gaan hom nie weer sien nie.
Wel ten minste nie in hierdie wêreld nie. Jy sien maar wat Jesus in hierdie gedeelte vir ons sê, is daar gaan 'n dag wees wanneer ek weer verstootglaas gaan sien. In 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, waar ons gaan tyd saam spandeer, waar ons storie op storie gaan deel, en waar ek verstootglaas gaan vertel van alles wat gebeur het in die lig van sy koninkryksvrygewigheid. En ek kan imagine hoe in die nuwe hemel en aarde, hoe stootglaas en 'n tou staan by Chicken Licken. Okay, want in die nuwe hemel en aarde is al Chicken Licken op elke straat. En hoe hy in 'n gesprek gaan wees met 'n ander Suid-Afrikaner, en daai ou gaan vir hom sê, jy weet wat, ek het al gehoor van jou stootglaas. Want my ouma was in Ligpunt gewees, en sy het my pa gedisipel, en sy het my gedisipel. En so ek wil vir jou dankie sê, ek wil vir jou dankie sê vir jou koninkryksvrygewigheid. So hoekom kom braai jy nie by ons hier, en dan gaan ons lekker stories uitdeel, in die nuwe hemel en die nuwe aarde nie. En vriende, dit is in effek wat Jesus in hierdie gedeelte vir ons sê. Jesus se punt met die gelykenis is presies dit. Jesus sê vir jou en vir my, spandeer jou lewe. Spandeer jou lewe en spesifiek jou aardse rykdom in die hier en nou op so 'n manier, dat jy in die hiernamaals die vrugte sal pluk daarvan. Dat jy in die hiernamaals in soete gemeenskap met God se mense vir alle ewigheid die vrugte sal pluk en die vreugde sal ervaar, omdat jy besig was om op die regte manier jou lewe te belê vir dit wat regtig gaan tel vir alle ewigheid, 'n lewe saam met God se mense. Dit is wat Jesus hierso sê in die taal van daai advertensie in Coronation Fund. Jesus sê vir jou en vir my, invest in your best life sooner. Doen dit nou, sê Jesus. Good things come to those who don't wait to invest. Invest in your best life sooner. Maar vriende, ek weet nie van julle nie, hier is die uitdaging wanneer dit kom by beleggings. Ek weet hoe dit is met my met beleggings. Natuurlik weet ek dat as ek selfs in hierdie lewe sou belê, vir hierdie lewe sal ek baat daarby. Die rede hoekom ek dit nie doen nie is, want ek, soos almal van ons, is altyd meer geneig om te fokus op die urgent as die important. Ek weet nie of julle so is nie, maar ek is so. En ek dink ons as mense is so. Selfs wanneer Jesus vir ons sê, invest in your best life, wat op pad is, sooner. Die probleem is dat die urgent trump ons important. Daar's net soveel begeertes in hierdie lewe. Soveel dinge wat ek en jy na smag. Die huis, of die vakansie, of die nuutste toys, of daai fancy kar. Daar's net soveel van daai begeertes wat ek en jy na smag. En daar's ook soveel behoeftes wat ons het, soos ons vanoggend gehoor het, nee, net in hierdie crazy wêreld van resessie, met rentekoerse wat styg, en die rand wat plummet, en die petrolprys wat styg, daar's soveel dinge, wat vir jou en vir my sê, ek kan nie belê nie, daar's nie nou geld om te belê nie. En ek dink, daai is jou en my gevaar. Vriende, die realiteit is, Jesus weet dit. Jesus verstaan dit. En vir daardie rede wil Jesus ons nie net adviseer dat ek en jy moet belê, wys wees in belê in die ewige wêreld wat kom, soos wat ons in werklike verhouding saam met sy mense vir alle ewigheid gaan lewe dan hê. Maar Jesus wil ons aanspoor tot dit toe, en dit is die tweede punt wat ek wil hê ons moet sien. Tel julle blaadjies op, kyk saam met daar na vers 10 tot vers 15, Jesus se aansporing. Jesus hier, vriende, herinner ons in hierdie laaste gedeelte, juis aan die hand van wat hy in vers 9 gesê het, wil Jesus ons nou herinner, soos ons wil aanspoor, wil Jesus ons herinner aan twee fundamentele koninkryksbeginsels, twee koninkryksbeleggingsbeginsels. En die eerste een het ons daar in vers 10 tot 12, kyk saam met my. Jesus sê vir jou en vir my, onthou die volgende, onthou dat jy is nie die baas nie, so wees getrou. Onthou altyd, sê Jesus vir ons, jy is nie die baas nie, so wees getrou. So Jesus het nou hierdie beeld van wat hy nou net gesê het in sy gelykenis, het hy die beeld van hierdie bestuurder voor oë. En het jy gesien in die gelykenis, as jy kyk na die teks, die woord manager of manage, ek dink dit is so 7 keer of meer as dit in daai gedeelte, kom dit voor. En daai woordjie letterlik beteken die volgende, en jy mis dit in die Engels of selfs in die Afrikaans. Die woord manager beteken iemand wat aangestel is in oor 'n ander ou se huis. Is letterlik die woord oor 'n ander ou se huis of 'n ander ou se estate. En dit is wat daai woordjie daar beteken.
En vriende, dit is ek en jy natuurlik. En ons het dit al vroeër in hierdie reeks gesê. Genesis 1:26 tot 28 sê, dit is die mens. Die mens is geskep en die mens is aangestel oor God se huis, om as dit ware God se huis, aarde te bestuur namens hom. Dit is ek en jy, en dit is wat Jesus wil hê ek en jy moet verstaan. En ons het hierdie punt al tevore gemaak, maar hoor dit weer, vriende. Die fundamentele rede, hoekom ons almal, en ek verseker meer as ons almal, die rede hoekom ons sukkel om so met ons aardse rykdom vrygewig te wees, is die fundamentele rede is omdat ons vergeet dat dit wat ek en jy het is nooit werklik ons nie. Dit behoort nie in die eerste plek aan ons nie. Ons is slegs batebestuurders en ons is nooit oor enigiets in ons areas meer as net batebestuurders nie. En hier's die ding van batebestuurders. Die belangrikste kenmerk van 'n batebestuurder is dat hy moet getrou wees. Hy moet getrou wees soos wat hy iemand anderste se bates bestuur. En Jesus sê vir ons daar's 'n verwantskap tussen getrouheid en vergoeding. Daar's 'n verwantskap tussen die twee. Kyk saam met my vers 10 tot vers 12. Jesus maak hierdie punt deur eintlik een punt te maak by wyse van 3 retoriese vrae wat alles dieselfde punt maak. Jy sien dit daarso, vers 10. Jesus sê in vers 10, wel as 'n persoon nie kan getrou wees oor die klein bietjie wat hy nou in die hier en nou besit nie, hoe sal daardie persoon dan ooit oor die baie in die hiernamaals getrou kan wees? Dis vers 10, selfe punt vers 11. As iemand vers 11 nie getrou kan wees in die hier en nou met aardse rykdom nie, hoe sal daai persoon dan ooit in die hiernamaals kan getroud wees met werklike rykdom, met hemelse rykdom? En dan maak Jesus dieselfde punt die 3de keer vers 12. As iemand nie kan in hierdie wêreld getrou wees met dit wat aan iemand anders te behoort, naamlik dit wat aan God behoort nie, hoe sal daardie persoon dan ooit in die hiernamaals vers 12 kan getrou wees in die wêreld wat kom met dit wat dan aan hulle gaan behoort? En vriende, as jy stop en dink, dit is hoe ons wêreld werk, nee, ek bedoel dit is hoe ek en jy met ons kinders omgaan, dit is hoe ons in ons werksplekke met ons werknemers omgaan. Hoe meer getrou iemand is, hoe meer is jy bereidwillig om aan daardie persoon dinge toe te vertrou. Ons doen dit met ons kinders, ons doen dit met ons werknemers, en Jesus sê God is presies dieselfde. Dit is hoe God met sy kinders omgaan, dit is hoe God met sy werkers omgaan. En so ek en jy het nodig, om onsself dis dan af te vra. Vriendin, vra jouself af, is ek 'n getroue batebestuurder van God? Is ek besig om die bates wat God vir my aan my toevertrou het, op die regte manier te bestuur, of is ek besig om dit te verkoos? En die taal van hierdie manager in 16 vers 1, am I busy wasting his possessions, is die taal daar. So, en dit is die vraag wat ek en jy onsself moet afvra. En vriende, Jesus wil vandag vir jou en vir my, Jesus wil ons in liefde herinner aan dit wat, soos ons net nou gebid het, werklik ultimate realiteit is. Jy sien, soos hierdie bestuurder in Jesus gelykenis, het ek en jy nodig om te besef dat hierdie bedeling waarin ek en jy onsself bevind, gaan tot 'n einde toe kom. Daar spreek woordelik in die taal van die gelykenis nog net so 'n maand oor. Daar's 'n tyd oor, maar dan gaan hierdie bedeling tot 'n einde kom. En Jesus wil hê ons moet besef dat wanneer dit gaan kom, en dit gaan soos 'n kort tydjie voel gemeet teen ewigheid, dan gaan almal van ons staan voor die eienaar, voor die ryk man, en ons almal gaan die boeke moet indien, om te kan sien hoe het ons gewerskaf. En Jesus sê in die gelykenis, daar's net nie 'n manier om dit nie. Jesus sê in hierdie gelykenis, dat hoe ons in hierdie lewe gelewe het as sy batebestuurders, gaan op een of ander manier 'n impak hê op die wêreld hierna.
Dit is wat Jesus hierso vir ons sê. En dit is nie net hier wat Jesus het sê nie. Ons gaan nie in hierdie reeks alweer eers by uitkom nie, maar in Lukas 19, in die bekende gelykenis van the minas, the parable of the 10 minas, of die 10 muntstukke, is dit Jesus se punchline in daai gelykenis. Jesus sê in Lukas 19 vers 26, ek sê vir julle aan elkeen wat het, op daardie dag wanneer die boeke ingedien word. Ek sê vir julle aan elkeen wat het, sal meer gegee word, en die wat nie het nie, sal ook dit wat hulle het, sal van hulle af weggeneem word. Maar vriende, die gevaar is dat ek nie dit net mag hoor as 'n waarskuwing. En ek wil nie hê ons moet dit hoor as 'n waarskuwing nie. Dis 'n ontsaglike bemoediging vir daardie getroue batebestuurders, nê, van koning Jesus. En ons so baie van hulle in ons midde hier in Ligpunt. Daar's soveel mense in ons midde hier, stories op stories van mense wat hulle tyd en hulle geld en hulle gawes spandeer tot voordeel van ander, vrygewig tot voordeel van ander en tot voordeel van God se koninkryk. En jy mis uit op the best life now, omdat jy op daardie manier lewe aan die hand van die realiteit van hierdie God. En as dit jy is, kan ek jou bemoedig vanoggend en sê, well done, hou so aan, daar gaan 'n dag wees wat jy voor Jesus gaan staan, en jy gaan daai soete woorde hoor, wanneer Jesus vir jou gaan sê, wel gedaan, goeie en getroue dienskneg. Jy gaan Jesus hoor vir jou sê, jy was 'n wyse belegger, en jy is eintlik skatryk. En so dit is die eerste manier wat Jesus ons aanspoor. Die laaste manier wat Jesus ons aanspoor is daar in vers 13. Kyk saam met my. So vers 10 tot 12 het Jesus nie net gesê, onthou, jy's nie die baas nie, so wees getrou, maar vers 13 sê Jesus vir ons, onthou, jy kan net een baas dien, so kies in wie jy gaan vertrou. En dit is wat Jesus daar in vers 13 sê. Daai woord daar in vers 13, die woordjie servant, is weer in die oorspronklike taal het dit weer te doen met 'n huis. Die woordjie daar is letterlik 'n huisslaaf. Een wat 'n slaaf is in 'n huis. En ek dink dis eintlik 'n meer behulpsame woord, want dan ewe skielik maak Jesus se stelling wat so absolute terme klink, maak dan baie meer sin. Jy sien, 'n huisslaaf in daai konteks was iemand wat behoort het aan 'n baie spesifieke persoon, wat onder daardie persoon se dak gewoon het om daardie persoon te dien. Dit is wat 'n huisslaaf was. En vir daardie rede sê Jesus dit daar, hy kyk aan einde vers 13, you cannot serve God and money. Jesus sê nie you may not, nee. Jesus sê you cannot. Dit is soos fisies onmoontlik. Dit is onmoontlik vir daai slaaf om op dieselfde tyd aan 2 baase te behoort en onder albei se dakke op dieselfde tyd te woon en te wandel. Jesus sê jy kan dit net nie doen nie. Kyk ook na daai woordjie money, ten minste in die Engels. Dit is letterlik die woordjie mammon in die Grieks. Die Afrikaans vertaal dit actually so, maar dit is die woord mammon, en daai woord ja in Jesus se tyd het later bekend geword as maar net 'n manier om van geld te praat. Maar die woord mammon praat spesifiek van geld, soos wat dit die mense geneigtheid is om in geld te vertrou. Dit is wanneer die woord mammon gebruik word. Oorspronklik is daai woord mammon 'n woord in Semitiese tale wat verwys na 'n god van geld wat deur van die heidense nasies aanbid was. Hierdie god van geld. En daai woord mammon in sy Arameese agtergrond kom van die stamwoord af waar ons die woord amen vandaan kry. Die woordjie amen beteken laat dit so wees of dit is betroubaar, dit is iets waarin ons kan vertrou. So die woord mammon kom van daai idee af dat hier is iets waarin jy jou vertroue kan plaas. En dit is die punt. Dit is die punt hoekom Jesus hierdie taal gebruik reg deur hierdie gedeelte. Jesus is besig om te sê dat geld is iets, mammon is geld waarin ons kan vertrou. Mammon is geld wat ek en jy in die plek van God na kan kyk om na ons om te kan sien. En Jesus sê vir ons, die mens kan net een God dien. Wat Jesus hierso vir ons sê is, of God is jou God, of geld is jou God. Maar jy kan nie al twee hê nie, dit is fisies onmoontlik.
En weer eens wil Jesus hierdeur, Jesus noem dit, want hy is besig om ons aan te spoor, onthou, in die lig van vers 9. Jesus wil ons aanspoor en hy roep jou en my, hy sê vir ons ligpunter, disipel van my, Christen, wees wys. Dien die regte baas, kies die regte God. Moenie sê Jesus jou vertroue plaas in mammon nie, want mammon sal jou in die steek laat. Jy kan dalk vir 'n rukkie in hierdie bedeling nog wegkom daarmee, maar daar is 'n dag wanneer mammon jou in die steek sal laat. Kyk na vers 9. Unrighteous wealth, this unrighteous mammon is die woord daar, vers 9. When it fails, nie if it fails nie, dit gaan jou fail. Jesus sê when it fails, weet dit sal jou in die steek laat. En so kyk saam met my op die skerm. Vriende, hoor hierdie woorde. Ons is amper daar. Hoor hierdie woorde van Randy Alcorn. Ek dink dit is goeie woorde. Dit het my getref as 'n goeie manier om perspektief te behou. Randy Alcorn in sy boek Money, Possessions and Eternity sê die volgende: 5 minutes after we die, we'll understand what's most important and what's been most important all along. We'll see with eternity's clarity. We can either take off the blinders now, while we still have our earthly lives to live, or we can wait for them to be taken off after death, when it will be too late to go back and change what we've done on earth. May what will be most important to us 5 minutes after we die become most important to us now. En so ek wil afsluit. Ek wil afsluit weer terug by Coronation. Ek weet nie of jy dit getref het nie. Kyk hier saam met my skerm, maar Coronation se naam ironies beteken natuurlik, Coronation beteken die bekroning van 'n koning. Dit is wat Coronation beteken en hulle slogan weer eens is 'n baie goeie ene. Die slogan is Trust is earned. Met ander woorde sê Coronation vir ons, belê jou aardse rykdom. Belê jou aardse rykdom by ons, want ons het 'n goeie track record. Ons kan seker maak dat jy in die hier en nou inderdaad die beste lewe kan bekom. En vriende, dit mag so wees, ek weet nie hoe goed is hulle of hoe sleg is hulle, dit mag so wees in hierdie lewe. As hierdie lewe alles wat bestaan, dan is daai baie goeie advies om te volg. Maar julle sien vriende, die ding is, die ware koning is bekroon. Die ware koning is bekroon en sy naam is Jesus. En Jesus is daardie eerlike, die getroue bestuurder, die ene wat gekom het en nie op dodgy maniere net jou en my skuld 'n klein bietjie verminder het nie. Jesus het gekom en hy het sy lewe op 'n kruis uitgestort om jou en my sonde skuld ten volle, totaal en al te vereffen. Dit is die tipe van 'n bestuurder wat Jesus was. En daai Jesus het na 3 dae uit die dood uit opgestaan. En hy het opgevaar waar hy gaan sit het aan die regterhand van sy Vader, waar hy bekroon is as die koning nou en vir alle ewigheid. En dit is daai Jesus wat met ons praat uit sy woord uit vandag. Dis daai Jesus, die een wat bekroon is, die koning van die koninkryk wat kom, wat vir jou en vir my sê, vertrou my. Dit is daai koning wat vir jou en vir my sê, trust has been earned. Kom vertrou my, ja, vertrou my selfs met jou aardse rykdom. Dit is daai koning wat vir jou en vir my vandag aanspoor en vir ons sê, vertrou my, wees wys, lewe nou in die lig van die koninkryk wat kom en sien uit na daardie dag, wat jy saam met my en saam met my mense vir alle ewigheid the best life sal geniet. Vriende, mag ons hierdie Jesus glo, mag ons in hom vertrou, mag ons wys wees. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons wil vir U loof en prys dat U lief genoeg vir ons is. Here, dat U nie vir ons die dinge net gesê het wat ons wou hoor nie. Here, U het vir ons, mense wat eintlik maar baie soos daai fariseërs was, Here, wat as ons moet eerlik wees, lovers of money op die beste van tye is. Here, het U gekom en U het ons kom waarsku, maar meer as dat U ons kom waarsku het, Here, het U ons harte kom oorwen, sodat ons nie meer lovers of money sal wees nie, maar lovers of God sal wees. Dankie Jesus, dat U op die kruis ons sondeskuld vereffen het.
Here, dankie dat ons 'n mense is wat nou so ryk is, want aan ons behoort die koninkryk van God vir alle ewigheid, 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde, 'n fisiese realiteit. Wonderlik, Here, ons sien uit daarna. En Here, so ek bid vir elkeen van ons hier, Here, dat U deur die Gees ons sal help om hierdie Jesus op sy woord te vat en ons lewens in te rig in die lig van wat hy sê werklik ultimate reality is. Here, maak ons wyse mense, nie dwaase mense nie. Jesus, ons loof en ons prys U en ons sien uit om by U en saam met die mense te wees. Here, maak ons getrou tot daardie dag wat ons by U is. Ons bid dit in U goeie naam. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.